Ja, ons is besig om koring te plant of te saai. Ons plant dit in laas jaar se sonneblomstoppels. Die kant toe moet ons nog plant. Hierdie kant het ons klaar geplant. Die planter het al die stokke plat gemaak en stukkend gemaak. Dis no tilling, so ons ploeg niks nie. Ons het die trektor is 'n nuwe trektor. Ons kry elke jaar vier van hulle splinternuut. Dis die eerste jaar wat ons trekkers het met tracks aan die plante vereis te veel traction van die gewone wieltrekkers. Dis hoekom hulle nou vir die nuwe planters trekkers gekry het. Ja, die trektor, ek hoef nie die stuur vas te hou nie, want die trektor is op autostuur. Hy gaan op sy eie aan. Ek moet net bo die draaie, om die draaie moet ek weer omdraai en die knoppie druk, dan vat hy weer oor. Hier is die blou gedeelte is waar ek plant. Dis die land. As ek hom kleiner maak, dan kan jy die ander trekker wat aan die ander kant van die land is, kan jy ook sien. Die trekkers praat met mekaar. So ek kan die hele tyd sien wat hy doen. Daar sit ek hom heeltemal kleiner gemaak. Daar is die hele land. Die pink strepe is die borders van die land en daar kan ons sien die ligblou is wat Tom gedoen het en die donkerblou is wat ek op die stadium doen. Maak ek dit weer groot. Daar die boonste is die trekker se goed. Ek plant in 6, 6.3, enigiets van 6 tot 6.5 myl per uur en die diesel is daar op en die temperatuur van die trekker. Hierdie op hierdie kant van die skerm is my autosteering en op hierdie skerm kan ek alles sien van die wat in die kaart agter aangaan. Die kaart vat so 50 000 pond saad en kunsmis, so 24 000 nitrogen in die voortank agter en dan is dit fosfate en koring in die voorste tank. In totaal is dit so 50 000 pond, 25 ton. Die dat hy nog 'n klein tankie voor wat jy kan miskien soos luseringsaad of so insit. Ons gebruik dit nie eintlik nie. Hier op die, as ek die knoppies druk, kan jy sien byvoorbeeld hoeveel akkers ek nog met elke tank kan doen. Ek kan nog rowweg op die stadium maar 100 akkers doen, 50 hektaar. Die daarbo is hierdie groen daar is die drukking.